Ons maak vanoggend klaar met die antieke wijsheid wat ons gepraat het oor uit die boek uit Spreuke uit en ons praat vanoggend oor vriendskap maak saak en dit is nie iets wat een mens gereeld hoor en so aan nie, maar julle gaan nou die lijn kry en as jy baie goed opgelet het, saam in die reis wat ons nou geneem het in die preekreeks, kon jy hoor, het ons altyd gepraat oor verhoudings en vriendskappe en wat daarmee te gepaard gaan, as jy baie wakker was. Nou, vriendskap in die antieke wereld, ek gaan nou vir julle sê waar dit van kraan kom, maar in die antieke wereld, in die traditionele kultuur van daardie tyd, van waar dit in hierdie hele context geskryf was, soos van Spreuke en sovoort, sal julle saamstem, as die mens gaan kyk na die kultuur gewys, was families baie, baie belangrik. Maar naast families, was vriendskap ook baie belangrik. Nou, in een meer liberale, individualistische kultuur, wat daar ook daai tyd was, was daar baie romantiese verhoudings wat baie sterk na vore gekom het. As ons dink aan die Grieke en hierdie ouens wat paddens gehad het en romantiek gehad het en gedigte geskryf het en so, was dit baie wat vorentoe gekom het. Maar wat dink julle is vandag die kultuur onder ons? En ek denk, as ek vandag het baie sal raakvat, sal ek het sê, dat het een baie socialistische kultuur is by ons, want ons praat baie van hoe ons burgerlike verhoudings en met verhoudings met bure en vernote moet hê en so sê my julle saam, maar toch, in die hele proces, kom maar baie romantiek ook deur. As jy gaan kyk na oor verhoudings en vriendskap, en sal ons sê, verhoudings en vriendskappe gaan baie keer ook verhoudings met ouers en kinders en pa en seuns en maas en dogters, maar ook broers en susters en vriende en maar dan gaan kyk jy een bietjie verder, hoe word dit aan ons blootgestel? Dan sien ons, jy kyk aan Sari, dan sal Sari vir jou een liefdesverhaal vertel. Dan kyk jy na die media en jy kyk na stories, dan sal altyd vriendskappe op een baie romantiese, erotiese manier na vore gestel word. Stem jy hulle saam? Jy weet, as daar nou nie, jy weet, as ek nou so in mooi in Afrikaans sê, die chick flicks, wat ek betek hier saam met my vrou kyk, moet daar altyd hierdie romantiese keur wees van, jy weet, die meisiekie wat die oukie ontmoet, of die oukie wat die meisiekie soek, en dan ontmoet hulle, en as hulle verskrikkelijk lief in mekaar, en maar het julle achtergekom, elke keer stop hulle daarby, married forever after, maar hulle wys nie die gedeelte nie, hulle wys net die romantiese gedeelte, en julle ouwens wat nou, ek weet, David is een groot aanhanger daarvan, julle kan nog ons gaan kyk by sy huis, die manniekies en alles hierdie, Lord of the Rings, en die dag toe hulle besluit het om hierdie fliek te, Lord of the Rings die boeke, want dat is die hele reeks theologie boeke, wat hulle toe besluit het, om van hierdie boeke, hierdie thema, een fliek te maak, het hulle met die ouwe het geskryf het, ek kan nie onthou wat sy naam is, he. En in die boeke, David, jy het seker die boeke gelees, nee, kom die thema van vriendskap baie sterk na vore, maar toe hulle hierdie thema sien, toe besluit hulle, maar een vandagse kultuur, dit is nou ons, gaan die fliek nie werk net met vriendskap he. Daar moet iets romantiek by wees. En daarom het hulle in die fliek, en julle, ek te gloe, jy het seker gekyk, is daar liefdesverhoudings ingebou. En as gevolg van dit, het die fliek, was die fliek een sukses, volgens die kenners. So leef ons in die era. Maar nou kom die Bybel inspreek en hy sê, maar vir hom is vriendskap baie belangrik. En die tekst vir oggend is Spreuke 18 vers 24. Een man met baie vriende word gereuneer.
Maar daar is een vriend wat sterker aanhang as een broer. Want onthou, ek het net vir jou gesê, in die antieke tyd en ook in die Bybelse tyd is families baie belangrik. Maar nou sê Spreuke, Salomo wat skryf, hy sê, jy kan baie vriende hê, baie kennisse, en ek dink dit waar Facebook ook nou nogal so rol speel. Jy weet, allemaal weet van jou, en jy weet, jy post daar op Twitter en Facebook, en allemaal sien jou. Hy sê, maar een klomp vriende kan jou leven verwoes. Maar een vriend is sterker as een broer. So hy sê, dat selfs vriendskap sterker kan wees en moet wees as familie. Dit is so, dit is hoe sy dit stel. Want hoekom is vriendskap so baie belangrik? Jy sien, ek gaan vanoggend met jou deur gaan oor met vier punte oor vriendskap en dan gaan ons het weer deur gaan na die weer geestelike sy toe. Vier punte oor vriendskap. Vriendskap, om een werklike ware vriend te hê, moet daar, ek het genoeg ons gaan soek, sorry, maar jylle met my jam, ek het gaan soek in die woordeboeke vir een mooi woord vir chemistry, maar ek kon nie een gepaste, al wat ek een gepaste gekry het is chemie, maar chemie pas nie by hierdie context, wat ek wil. Dan, altyd waar daar een sterk band van vriendskap of verhouding is, moet daar chemistry wees. Nee, dit is nie een romantische chemistry soos wat ons, maar dit is hoe die wereld dit wil hê, dat het altyd moet gaan na erotische chemistry toe. Maar nou is die Bybel nog ons baie duidelik hou, hy sê daar, om die verwarring te verduidelik, het hy meer as een woord geskep. Want jy sien, dis ons wat verwaard daar, en dis seker ook om die wereld verwaard is, want daar is net hierdie een woord. As ons praat van chemistry, dan dink ons aan hierdie spark wat tussen een man en een vrou moet wees, jy weet. En baie keer in die hele samenlevingsorde raak ons baie keer ongemakkelijk met die ding, want as ek getrouwd is, en of as ek in een verhouding staan, dan kan ek nie een vrou vriendin hê nie. Wie voel ongemakkelijk met dit? Ek dink ons allemaal. Jy weet, dit gel net nie lekker nie, nee. Dit werk nie. Want ons geneigdheid is, as ek in so'n vriendskapverhouding staan, dat het altyd, die gevaar is altyd daar, of die moontlikheid is altyd daar, dat dit in 'n romantiese story kan onthou. Is dit nie so nie? Dis hoekom ons dink aan chemistry. Maar ten spuite van die romantiese sy daarvan, as daar nie een chemistry tussen my en jou is nie, as daar nie iets is wat my en jou laat klik of ja, tik of wat ook al, kan daar nie een vriendskap wees nie. As daar nie iets is wat ons by mekaar trek nie, is daar botsende belange by betrokke. Dus, in vriendskap sal het altyd kom dat ons by een verbintenis kom. Nou, hierdie verbintenis kan baie goed wees, maar daar is altyd een gemeenskaplike iets wat my en die ander persoon by mekaar bring. Nou, dit om eenvoudig te stel, is, een dag loop jy, en jy het net hierdie ding in jou, van jy wil jag, of jy wil surf, of jy wil visvang, of jy wil skulde, of jy wil tupperware, wat ook al goed maak, of wat ook al. En hier loop jy, en ewe skielik, ontmoet jy hierdie persoon. Maar jy het altyd gedink, dit wat jy by jou dra is weird. Jy kan nie dit met iemand anders te deel nie. En nie waarskynlik ontmoet jy hierdie persoon wat saam met julle Namibia toe gaan, ook op die 4x4 trips, en hi, ek het nooit geweet dat daar nog mense is soos wat ek voel nie. En daar gaat julle aan die gesels en julle word vriende, want jylle het een gemeenskapelike iets wat jylle saam mee leef en naartoe gaan.
En so begin jy, so vriendskap begin met hierdie ding om te connect, en dan gaan het oor om te verbind, want anders kan het nie werk nie, want dis ook om baie keer vriende baie goed saam kan doen en saam wil doen, want ons het die geselfde goed waarin ons belang stel. En maar as ons nie die selfde goed het en wat om belang stel, is ons nie vriende nie, is ons kennisse. Maar nou hier is een baie belangrike ding, wat het my nou verder vat. En ek wil het toch vir jou lees. Ek wil het net gauw vir jou kry. Hier so, Spreuke 27 vers 1, hier so sê. En ek lees om vir jou in Engels. A mirror reflects a man's face. Hoor mooi. A mirror reflects a man's face. But what he is really like is shown by the kind of friends he chooses. So met ander woord, hy sê, a spieel reflecteer jou gezicht. Maar dit wat binnen in jou is, wat jy saam met jou dra, reflecteer vir wie werkelijk jy is. Nou dit kan goed of sleg wees. Nou vriendskap, het hier nie belangrike ding, wanneer ek kom by verbintenis, dat ek altyd sal kom om te gee, is baie belangrik by vriendskap. Wat gee begin dan dat daar een real transaksie plaas tussen my en een ander persoon. Nou, dit kan goed wees, want, jy sien, wanneer jy een waarlike vriend het, dis so Spreuke daar wat ons heel eerste gelees het, sê dat dis ook om, ons nie een raad van vriende ken heen nie, maar een vriend. Het jy een vriend gehad, of het nog steeds een vriend, wat baie eerlijk is met jou, om vir jou te sê, hoi Leon, daai wat jy doen daar in die kerk wanneer jy preek, is een ding wat my verskriklik irriteer. Hou op om in jou oor te vat. Is 'n ware vriend. Wat dit beteken nie, hy wil jou afbreek, maar hy wil jou help so dat jy kan verbeter. So daai vriend is altyd 'n vriend om te gee. Het bring die beste in jou uit. Het bring die beste na vore, want daardie vriend wil nie hee, dat jy moet afgetrek word nie, wil nie hee, dat jy moet jou naam kater maak voor die mense nie, wil nie hee, dat jy moet sleg lyk of sleg optree nie, maar is baie keer eerlik en regheid eerlik genoeg, om dinge te kan sê, wat beteken ook seer te maak, maar so dat jy die binneste wat in jou is, dit wat goed is, die binne in jou, na vore kan bring. Het jy so'n vriend? Maar nou aan die ander kant, kan vriendskap ook wees, dat het baie negatief kan wees. Want as jy gaan kan kyk, waar mense in bendes is, en as Kali nou hier was, nou vir jou, my sal seker vanavond die story vertel, bendes, nou waar die ook nou vanavond gaan kom getuig, hy was in 'n bende, wat dit het hom gemaak, hy was beïnvloed dat dit wat in hom is, na die slegte kant toe uitgebring is, die om ook dwelms te gebruik, en bende activiteite deel te neem, maar daar wil ek sê, woe, dankie, ek is die deel van 'n bende, nie jy is. Want as jy elke woensdagochtend saam met die sisters gaan koffie drink, en jylle bespreek goed wat nie opbouwend is, wat dalk afbrekend is, of wat ook al, is 'n bende wat jou negatief beïnvloed. Of as jy daar op die rugby, na die rugby by braaivleisvuur staan, en jylle bespreek goed, jylle is manne, en manne is kinder mos nie, maar jylle praat goed wat negatief is, is 'n bende wat gestig is, wat afbrekend is, en het bring die sleg nou jy, ja, het jy gesien, die ou het dit gedoen, ja, nee, ek het gesien, hy kan nie eens 'n bal duik nie, wat, hoor julle wat ek wil sê volgend? So, nou sê die Bybel, wees versigtig, kies jou vriende noukeurig, so dat die vriende wat jy kies, jou nie afbreek, en jou in die slegte goed in jou deponeer wat jy weer uitbring, maar wat jou help, om dit wat in jou is, die goeie, na vore te bring, en daarom is vriendskap ook 'n plek van omgee.
Soos hy gesê het, 'n vriend is 'n persoon wat sal omgee, wat 'n pad saam met jou sal stap, om hierdie pad, sodat wanneer jy, soos wat ek vanoggend gemaak, ek het 'n vriendskapsgebaar teenoor julle geopenbaar, om te sê, ek ervaar, God sê, is iemand wat down is, wat wil, maar wat doen ons in die vandagse samenleving, want het julle al agtergekom, ons het nou ook hierdie week by die seminar wat ons gehad het, die vergaderings wat ons gehad het gepraat, en gesien dat die trend van die mens vandag is, dat ons as mense baie selfsugtig is. Selfsug beteken het gaan alles net oor my. En daarom sal ek nie enige iets deel, teenoor my vriende nie, want ek wil nie hê my vriende moet dink dat ek een swakkeling is. He. En ek gaan dan my eerder na sielkundiges toe, en beraders toe, en heel goed, so dat die, my vriende en die mense nie weet wat in my lewe aangaan nie, want ek is een geslote boek, want ek is een selfsugtige mens, want ek wil net wen. En dan selfs pastore wat ek ken wat so is. Wat in die week vir my gesê, jy praat net seker goed voor hom, want so dat hy kan dink, jy is 'n wenner. Wat is die selfsug van die mens, om te sê, ek wil op my troon sit, en ek wil ergens kom, en daarom sal ek niemand daar by my toelaat, om vir my om te gee, en vir my te dra, en te troos, en te vertroos nie, want dat ek wil nie my geheime laat, want baie keer sit ek ook juis in die bendes van negativiteit, want as ek my geheime ooplaat, dan word het versprei aan die rest van die bende. Maar 'n vriend kom en hy sê, ek sal jou dra, ek sal vir jou omgee, ek sal vir jou daar wees, al is het net om te kom en te luister, ek kan nie miskien nie vir jou raad gee nie, maar moet nie R600 gaan betaal vir sielkundige nie, as jy met my as 'n vriend kan kom praat, by wie jy kan luister nie. Hulle het 'n navorsingsstuk gedoen, in Amerika, jy is die sielkundige, skole, die een skool, moet jy een graadkursus doen van 7 jaar, klink nogal soos buiten ons theologiese instellings, en die ander graadkursus, van by een ander sielkundige skool, 3 jaar, en hulle het besluit, hulle gaan die twee opweeg, om te sien, watter mense is die beste sielkundiges, die 7 jaar, of die 3 jaar, so het hulle toe, gevalle studies bestudeer, met die twee groepe, en tot die ontsteltenis skok, kom hulle achter, dat het gaan nie oor die opleiding wat die sielkundiges kry nie, maar het gaan oor die omgee van uitreik van broederlike liefde, wat maak dat mense meer genees word, as om net feite te deur te gee. En dit sê vir my mense, dat selfs in die kerk, ons daar vir mekaar moet wees, om mekaar te, en ons is juist besig ook in die aand, reis die Bybel, dat ons vir mekaar moet wees, of vir mekaar om te gee, om vir mekaar as intercessors by God ook in te tree, en te bid, wat ons moet vir mekaar dra, deur die proses. Dus, die laaste punt van vriendskap, is commitment. Een ware vriend, een vele vriende kan nie werkelijk waar commit nie. En ek kan nie aan een ander mooie woord denk as commitment nie, want commitment is my so sterk woord. Een ware vriend commit homself, en daarom kan ek iets so baie nie, want ek moet daai een vriend hê wat homself kan commit teenoor my en ek teenoor daai die persoon. Dat ons daar sal wees, en wanneer ek om 4:00 sal bel, en sê, hier is die boet, sal jy vir my kom help, hy committed sal wees, om uit die bed uit op te staan, en om my te kom help met die papwiel, dit is ware vriendskap, maar nou sien ons, in hierdie samenleving, het ons soveel mooi wees vriende, hy is jou vriend, o ja, hy is jou vriend, net so lang jy vir hom, die chop, op die kole kan gooi. Hy sal jou vriend wees, solank as jy vir hom kan entertain, maar wanneer entertainment verby is,
Dan is die mense ook nie meer daar nie, want daar is nie een commitment nie. Commitment, hy is nie committed aan een ding, en dit is aan, die, aan dit wat hy kan kry, want ons word gevoed door ons selfsug. Maar nou wil ek gou omdraai. Dit is nou die eensy van vriendskap, wat ons tussen ons het. Maar nou wil ek het gou omdraai. Jesus kom, dan sê hy, en ek wil hem weer terugvat na daai toe, Johannes 14, 15, 16, daar rond, dan sê hy, dit hoofstuk, jy kan maar gelees, dit is die hele stuk, dan sê hy, ek kom, en ek noem julle, my vriende, julle is nie meer vreemdelinge nie, maar jy is nou my vriend. Dit is kom ek al liekie ook vir jou na voor die tyd gespeel het. Jy is nie meer daar op 'n afstand nie. Een kant nie. Maar ek beskou jou as 'n vriend. En Jesus het homself so veel oor en oor bewys, dat sy vriendskap reg waar opreg is teenoor ons. Hy het homself in die eerste plek het was daar een plek waar daar iets kon gebeur het tussen my en hom. Tweedens, hy het homself verbind, en dit het hy gewys aan die kruis, gesê, ons gemeenskapsdoel is, dat jy gered kan word, dat jy skoon gewas kan word, en dit maak dat ek en jy dieselfde ding het, om oor te kan gesels, dieselfde ding het, wanneer jy in pyn is, ervaar ek die pyn, waardeur jy gaan, want ek het ook pyn op die kruis gehad, en hy wys vir ons, dat hy omgee, dat hy sy lewe vir my en vir jou afgelê het, maar die vraag is, het ons lewens werklik waar vir hom afgelê, of is hy maar ook maar net 'n verbruikartikel, omdat ons mooi wees vriende teenoor God is? Jesus het homself oor en oor committed gewys teenoor my en jou. En hy sê nog steeds die regte die woord van God, dat ek daar is vir julle. Ek commit myself vir julle. Ek verbind myself aan julle. Ek kom gee myself vir julle. Maar julle, as julle maar net gesien het wie julle werklik waar is. Maar vanmôre roep God vir my en vir jou, om te sê in hierdie vriendskapsverhouding, wat ons met mense het, en het baie keer belangriker is een familie, hoeveel te meer met ons vriendskapsverhouding met God nie so op so standaard wees, dat ons werkelijk waar een verhouding en een diepe verhouding met hom kan hê nie. Want as ons dit daar kan staan, dink net aan dit wat dan in my lewe gedeponeer word. Die vraag is, wat is dit wat in jou lewe gedeponeer is vandag? Is dit geld? Is dit aansien? Is dit mag? Is dit status? Is dit negatieve omstandighede? Is dit seer? Is dit siekte? Noem het maar op, daar is soveel goed waarmee ons loop, terwyl eindelijk dit wat in ons lewens gedeponeer moet word, die, van die een vriend, die ware vriend in ons lewe, dat dit wat dan uitkom, positieve, opbouwende, voorspoedige goed in my lewe te voorskyn sal bring. Maar waar sit jy vanoggend met vriendskap? Ek wil jou vanmorgen uitnooi, soos wat ons reg aan die begin gesing het, jy is stikkend, jy is seer, jy is alleen, wat soveel van ons besluit, ach, ek sal maar nie meng nie, maar vriendskap beteken dat ek ergens dit wat ek het moet kan deponeer, kan gee. Vanmorgen nooi God jou om te sê, ek wil jou ware vriend wees, in nood, in stikkend, in seer. Wat gaan jy doen? Gaan jy 'n vriend wees? En as jy vanmôre sê, ja, ek soek
die vriendskap. Ek soek die goeie goed in my leven te deponeer van die een waar vriend. Ek wil die vriend wees wat jy wil ek moet wees. Wil jy nie saam met my staan volgend dat ek vir jou gebed kan doen nie? Heere, ons kom voor ochend en ons bid vir ware vriendskap. Ons bid vir verleiding, Heere. Ons bid, Heere, dat U werkelijk waar die goeie, die opbouwende in ons leven sal deponeer, zodat ons sal leef dat wat U wil hê, ons moet leef. Wil ek kom bid vir oggend, Heere, dat die Heilige Gees vir ons hierdie naprediker sal wees. En dit wat die vir ons moet dra en gee en neem. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.